In hierdie episode van Doodgewone Joe, kuier ek saam met sangeres Lia. Alle vorme van dans. Aanbiedingskursus? Ja. Hoekom niemand my gesê? Wel, jy is klaar op die show, so ek dink jy is okay. Ek en fiksheidmodel Jaco de Bruin, kyk wie is Bang Jan en wie is Doye Jan. Ek volg nie ene. Ek hoop net nie, dis 'n spinnekoppie. Nou, is jy bang vir spinnekoppe? En ek en Nadine van Chocopaint begin 'n bachelor pad in Potch regryk. Waar sal jy elektriese skroewedraaier? Hy kom eers met episode 13 uit. So kyk ons saam op Doodgewone Joe, slegs op Via. By 'n deur vol somer, bring